Die handhawing van 'n gebalanseerde darmmikrobiota kan help om galsuurmetabolisme en cholesterolvlakke te reguleer. Die eet speel 'n sentrale rol in die ondersteuning van voordelige darmbakterieë. 'n Veselryke dieet wat volgraan, groente en ook peulgewasse insluit, bevorder ook mikrobiese diversiteit. Probiotiese voedselsoorte soos jogurt, kefir en gefermenteerde groente kan ook help om 'n gesonde darmomgewing te handhaaf. Boonop beklemtoon onlangse studies die potensiaal van probiotika om cholesterolmetabolisme te ondersteun deur galsure te verander en cholesterolabsorpsie te verminder. Terwyl bewyse moontlike voordele vir kardiovaskulêre gesondheid aandui, is meer navorsing egter nodig voordat breë aanbevelings gemaak kan word. Gesonde vette, insluitend die wat in olyfolie, neute en vetterige vis voorkom, kan bydra tot metaboliese stabiliteit. Gereelde fisiese aktiwiteite is ook gekoppel aan 'n verbeterde darmmikrobiota samestelling. Omgekeerd kan verwerkte voedselsoorte wat hoog in suiker en verfynde koolhidrate is, darmbakterieë ontwrig en ook natuurlik metaboliese gesondheid negatief beïnvloed.